Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ons is in die voertuig op pad na 'n spesifieke plek en die GPS sê vir ons nog 24 km. En toe ons onsself bevind, het die GPS ons op 'n grondpad gegooi en skielik is daar nie meer sy nie. Maar ons hou nou maar aan met hierdie grondpad, want dit is mos nou die pad wat vir ons aangewys is. En net 'n entjie vorentoe kry ons 'n vurk en ons weet nou nie, moet ons links gaan, moet ons reg gaan nie, want die sein is verlore en nou het ons nie meer sein nie en nou kan die GPS nie vir ons sê waar om te gaan nie en die GPS geen opvangs nie. Maar ons hou nou maar koers en ons hou roete soos wat ons dink dis goed. Die uiteinde is, die terrein waarop ons is, raak al rowwer, groot dongas, gate, slote en ons besef ons is op die verkeerde pad en ons moet 'n U-draai maak. Gelukkig is daar spasie en plek en ons maak die U-draai en ons draai terug en ons ry en toe ons uiteindelik weer by die teerpad uitkom, toe besef ons die GPS was verkeerd geweest. Ons was op die verkeerde roete. Daar's 'n skrif in die Bybel wat sê as ons op 'n verkeerde pad is, die verkeerde pad is weë van die dood. En my liewe vriend, dit het so duidelik na my toe gekom, die verkeerde pad, die verkeerde roete in jou lewe kan weë van die dood wees, kan wees dat dit die einde van jou lewe beteken. Maak seker dat jy die pad van die Here Jesus stap. Maak seker jy bly op sy roete. Die GPS, die woord van God, dit wat vir ons rigting aanwys, spandeer tyd bietjie met daai GPS en ek kan jou verseker, jy sal op die regte pad bly. Herlewingsgroete.